Ek is absoluut oortuig vandag gaan 'n baie spesiale dag in jou lewe wees. Waarom gaan ek dit so wees? Waarom kan ek dit sê? Want ek weet iets wat die Here vir jou gaan gee vandag. Ek verstaan dit, ek sien dit, ek ervaar dit vandag en ek weet vandag die Here gaan iets besonders vir jou doen vandag. En as jy kan net amen sê. Weet jy, die regverdige sal deur die geloof lewe. Dit help nie om planne te probeer maak, effort te probeer insit, allerlei ander dinge te probeer doen en dan op die einde van die dag te sê, "Oké, ek sal so 'n bietjie glo nie." Waarom begin jy nie sommer vandag eers te glo nie? Sommer eers te glo en die Here te begin te vertrou en te sê, "Ek kan nie, maar Jesus kan alleen." En dan kom Jesaja 40 vers 31. Hy sê, "Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die van arende. Hulle hardloop, word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie." Dis presies vandag wat met jou gaan gebeur. Jy is die een wat op die Here verwag. Jy is op die een wat die Here vertrou. Die wat op die Here wag. Dis jy. Wag vir die Here vir jou antwoord. Sê dit. Weet jy wat beteken wag? Mens dink wag beteken dis uitstel. Nee. Nee, wag beteken ek sien die groei van die Here. Dis soos wat 'n mens saad in die grond plant en jy weet nog nie dat dit opkom nie. Jy sien nog nie die blaartjies nie. Jy sien dit nog nie. Dis nog net in saadvorm. Maar jy wag met verwagting, want jy weet die saad is geplant en die oes kom. Dis hoe mens wag. Jy wag deur om dankie te sê vir die voorsiening. Dankie, Here, vir die krag. Dankie vir die werk wat net God alleen kan doen. Die ontkieming van die saad is God se werk. Dis nie jou werk nie. God kan dit vir jou doen. God gaan deurbrake bring. Die planne, die situasies, die dinge waarvoor jy bid, is geplant voor die aangesig van die Here en die Here gaan vir jou 'n deurbraak gee vandag in Jesus naam. Sê net amen. Glo die Here en vertrou die Here daarvoor in Jesus naam. God bless jou.